Ons kan sê ek's te jonk, of ek's te oud. Dit bring ons by die volgende punt. Te swak, te sleg, te van die pad af. Weet jy wat het ek aangevang iewers in my lewe? Weet jy wat se skuld ek mee loop? Of wat ook al. Wel, Moses het 'n moord gepleeg. Dawid was losbandig met Batseba en het haar man laat vermoor en sy mag misbruik. Gideon was 'n lafaard wat tussen die vrouens weggekruip het. Jona het probeer wegvlug van God af. Paulus het die kerk vervolg. Petrus het Jesus verloon. Die Samaritaanse vrou was 'n dwaalleraar en deel van die Samaritaanse groep en sy het 5 mans gehad en hierdie een is nie hare nie. Ons het al baie daaroor gepraat die laaste ruk. En so gaan dit aan. Die Bybel is nie 'n boek van die wonderlike klomp perfekte mense wat alles reg gekry het nie. Dis eerder die heilige boek spaar ons eerder nie die onheilighede van God se mense nie. En hoe God ten spyte van hulle swakheid en hulle swak pogings amazing goed reg gekry het. So jy is nooit te swak. Al kan jy nie goed praat nie. Wil die Here jou dalk gebruik? Al voel jy dalk swak, al voel jy dalk skuldig, maak nie saak nie.